Vandag gaan ons leer oor hoe rente werk. Dit beteken hoe jy jou geld groei of die geld wat jy skuld oor 'n tyd en hoe dit groter of kleiner word. Ons gaan kyk na twee soorte rentes: eenvoudige rente en samengestelde rente. Aan die einde van die les sal jy julle die verskil tussen die twee kan sien en verduidelik en selfs somme daaroor kan doen. Rente beteken basies dat die geld met tyd groei. As jy geld by die bank spaar, gee die bank vir jou rente omdat hulle jou geld gebruik. As jy geld leen, moet jy rente betaal omdat jy iemand anders se geld gebruik. 'n Voorbeeld kan wees, jy spaar R1000 in 'n bank. Die bank gee 10% rente per jaar. So, basies, jy verdien ekstra geld bo op jou R1000. So as jy jou geld, daai R1000 op die ou ende gaan trek, gaan jy meer terugkry. Jy gaan nie net R1000 kry nie, jy gaan dalk R1200 kry of R1050 kry. Dit hang nou af van bank tot bank en hoe lank jy dit daar by hulle gespaar het. By eenvoudige rente tel jy rente net op die oorspronklike bedrag. Maar saamgestelde rente is dit baie slimmer. Elke keer kry jy rente op jou rente ook. So dit is die geld met jou rente en dan elke keer wat jy nou meer langer rente verdien, kry jy op dit ook rente. Dis hoekom mense sê daar buite dat saamgestelde rente die 8ste wonder van die wêreld is, want jy kry meer geld daarop kry. Die formule vir eenvoudige rente is A is gelyk aan P maal I maal N. Onthou die rentekoers moet altyd in desimale vorm wees. So, as die rente 8% is, gebruik jy 0,08 in die formule. Jy moet altyd die rentekoers so hou. Jy kan nie sê 8% of 8 op 100 nie, jy moet dit altyd as 0,08 sit of as 'n desimale vorm. Nou kom ons kyk verder na die formule. A is gelyk aan P maal I maal N. Die A is gelyk aan die rente. Dit is daai groot bedrag wat jy verdien of gekry word. Die P is die hoofsom. Dis die oorspronklike bedrag, die geld wat jy insit. I is die rentekoers per tydperk. Dit is basies die persentasie. As jy nou gaan sien met 'n voorbeeld, gaan jy sien hulle gee vir jou 'n persentasie van wat die bank gee, maar ons moet dit altyd in desimale formaat skryf, nooit in 8% in persentasie formaat of as 8 op 100 nie, altyd in desimale formaat. En die N is die aantal tydperk, byvoorbeeld jare of maande of weekliks. Dit is, ek wil net teruggaan na hierdie skyfie toe, hierdie is gewoonlik altyd jaarliks. Kom ons kyk na die voorbeeld. Janko spaar R2000 vir 3 jaar by 10% eenvoudige rente per jaar. Bereken die rente en die totale bedrag. Eerstens gebruik ek die formule vir rente. A is gelyk aan I maal P maal I maal N. Ek vervang die 2000 vir 'n P, die 0,10 vir die I en 3 vir die N, want die 3 is die aantal jare, die 0,10 is jou persentasie en die 2000 is jou oorspronklike bedrag. Die rente is dan R600. En as ek dit by sy oorspronklike geld sal tel, het hy R2600 na 3 jaar gekry. Sien julle, rente bly dieselfde elke jaar, want dit word altyd net op die R2000 bereken. So, julle kan nou presies hierso sien hoe ons dit gedoen het. Dis A is gelyk aan P maal I maal N, dan vervang ek dit net in die 2000 maal die 0,10 maal 3 en dit gee vir my 600. Jy moet net onthou, as hulle vir jou vra eenvoudige rente, hoeveel sou hy in die totaal terugkry, moet jy daai 600 jou rente by jou oorspronklike bedrag gaan plus. Saamgestelde rente beteken dat rente bereken word op die hoofsom en enige rente wat reeds verdien is. Die formule vir dit is A pin. A is gelyk aan P hakkie 1 plus I hakkie en dan 'n eksponensiële N, waar die A die aantal bedrag na 'n jaar is, die P die hoofsom is, so die beginbedrag wat hulle vir jou gee,
Die I is die rentekoers per tydperk, so dit is in desimale vorm, onthou dit. En die N is die aantal tydperke, dit is gewoonlik 'n jaar. Hierdie formule lyk 'n bietjie anders, maar dit is maklik as jy dit verstaan. Die 1 plus die I wys dat dit elke jaar die rente by die oorspronklike bedrag gaan getel word. En omdat jy dit tot die mag van die verhoog het, so hoekom ons die jare as tot die mag het 'n eksponent het, beteken dit gebeur oor en oor vir elke jaar. Kom ons kyk na hierdie voorbeeld. Danica sit R1000 in 'n rekening vir 3 jaar by 10% saamgestelde rente per jaar. Hoe bereken nou die rente? So ons gaan die formule A is gelyk aan P hakie 1 plus I hakie N tot die mag gebruik. Dan gaan ons sê A is gelyk aan 1000 hakie 1, altyd daai 1, dit verander nooit nie, daai 1 bly altyd daar, plus 0,10 en dan sit ons die tot die mag 3 by, so dit beteken, dit is dan 1000 maal 1,331 en dit gee vir ons 1331. Dan moet ons gaan en sê I is gelyk aan A minus P. 1331 minus R1000, want ons wil nou net weet hoeveel rente het ek gekry, nie hoeveel ek altesaam gegee het nie. Hierdie AP is gelyk aan P hakie 1 plus I hakie tot die mag N, gee vir my die oorspronklike bedrag, hoeveel ek met my bedrag en die rente gekry het. So ek moet nou die rente gaan wegvat, en hoe ek dit gaan doen is ek gaan daai 1000 gaan minus, want ek wil daai R1000 wegvat, want dit was al oorspronklik myne, dis nie my rente nie. So dan gaan ek dit minus, dan kry ek net 331, en dan is my antwoord as volg. My totale bedrag wat ek sou gekry het, is R1331, maar die rente wat ek verdien het, is R331. Sien julle hoe mooi moet julle kyk wat gevra word? Vra hulle die rente verdien, of vra hulle vir die totale bedrag? Let op hoe die bedrag meer is as die eenvoudige rente. Dit is omdat die rente elke jaar bereken word op die nuwe totaal. In jaar 2 kry jy rente op jou eerste jaar, se rente ook. Sien julle hoe saamgestelde rente vinniger groei as eenvoudige rente? Hierdie is 'n vergelykingstabel tussen eenvoudige en saamgestelde rente. So hierdie is al klaar R2000 vir 10% en dan die aantal jare. Ek het dit klaar vir julle gaan uitwerk. Wat hierdie tabel net wys is hoe saamgestelde rente vir jou altyd meer gaan gee as eenvoudige rente. Dis omdat jy rente op die rente bytel. Hoe langer jy spaar, hoe groter is die verskil tussen die twee spasies. Soos wat julle kan sien in jaar 1, verdien jy presies dieselfde hoeveelheid rente. Maar as jy gaan kyk by jaar 3, verdien jy by eenvoudige rente net R2600, maar by saamgestelde rente kry jy R2662. Hierdie is nou baie belangrike wenke wat ek wil hê julle moet net altyd onthou. Lees die vraag mooi. As daar staan compound interest of saamgestelde rente, gebruik jy die tot die mag formule. So basies hierdie een. As hulle vir jou sê simple interest, as hulle kan dit vir jou in Engels vra, maar hulle sal nie noodwendig nie, maar of eenvoudige rente, dan gebruik jy hierdie formule. Die een sonder die mag. Maak altyd seker dat jy die desimale gebruik en nie persentasie nie. Jou som sal nie dan reg wees soos wat hulle het wil hê nie. Ek wil ook net hier aandag, daar waar hulle sê as rente per maand bereken word, gebruik ons I is gelyk aan jaarlikse koers /12. Daai / beteken gedeel deur 12. So in opsomming, eenvoudige rente is makliker, maar groei stadiger. Saamgestelde rente is kragtiger, want dit gebruik jou rente om nog rente te maak. Dit wys hoekom spaar oor 'n lang tyd 'n groot verskil kan maak. Baie dankie julle en baie sterkte met die toets.